Karavaan is malligheid. Beklei jy eers voor jy groet. Oh, my bene is jelly. Net karavaan kyk en niemand gee jou 'n kans nie. Hoekom is jy so maar? Kyk maar. Ek hoop die vleis het dit gemaak. Loer gou. Jy is seker braam. Hy is nie. Ek ken jou mos, al is dit net oor die foon. Kry nou die vleis. Vir die huis, ma. Wat 'n verskil gaan dit maak? Rukwinde gekry, dis kan Ventersburg. Skoon styf agter die blaaie van klou agter die stuur. Ciao! Hey, Tisaina! Hey, wat the hell? Sorry, maar ek het nies. Niks bezig. Pas my nummer 14. Ek het die werk gekry. Kom weer? Die werk by Valko, die vrou het net gebel. Of course. Jy is Mr. Smith. Ek is slapper. Ja, whatever. Is trots op jou, man. Lyk die vleis. Klip hard. Die koerantpapier het sy ding gedoen. Goed vir koudhou en vir warm man. Toe ek en jou pa getroud was, hy was mos daai jaar op Dordrecht, koue winter gewees. Die kooi goed was min, koerantpapier is so tussen die komberse, die koue kom nie in. Waar gaan ons met al die goed? Die vrieshokkie is so groot. Het jy nie 'n vrieskas nie? Dis die eerste ding wat 'n mens koop as jy huis opsit. Ons koop vleis as ons nodig kry, ma. Dis mors. As ek nou geweet het, ek het daai klein vrieskassie wat in die garage staan, ek kon hom ingelaai het. Ek was bang die eiers het gebreek, 'n helse slaggat in die middel van die pad. Alles gaan agteruit, maar nou ja, ek het nie die regering ingestem nie. Maar wag, laat ek my begrafnisrok loop aantrek. Toe nee. Julle ketel is dood. Your contract. If you have any questions, you can talk to our legal department. Ek teken hom sommer nou. Congratulations. And welcome to the family. Don't be intimidated by the 3-month probation period. Doen net jou bes en leer alles wat jy kan. Dis een ding wat ek vinnig kan doen. Is vinnig leer. Dis hoekom jy die werk gekry het. Dan sien ek jou volgende week. Before you go, Valko's corporate image is very important. There's a dress code. Ek kan sien jy is omtrent vir jou uitgevat. It's just that ek het al goed op my kursus geleer, ek ken van. Ek het nie geslaap nie. Jy gaan lê maar. Die knie van my pla. Dit gaan seker reën. Tannie is moeg, dit was 'n lang pad. Hoe werk die slaapreëlings nou my kind? Waar slaap jy? Sommer by Brahma. Dis nie reg dat ek julle verontrief nie. Ek kan hier in die sitkamer slaap. Ons geen nie om net dan nie. Die kind is daarom ordentlik kry nou. Mens kry nie aldag so loseerder nie. Het jy deur die leesstof gegaan wat ek vir jou gegee het? 10 keer. Jy kan my enigiets vra. The dress code. Valko PA will always look presentable. They must... Wat sê word? Exude professionalism. Exactly. You don't. I'm sorry to have to say it, but your outfit is trashy. Excuse. Doreen, wait. Moenie so vir my kyk, jy nog nooit met sy heilig. Is daar iets wat ek kan doen om te help? Ek het die ding laat afgaan, ek wil uit.
Ek kan nie glo ek was so moeg van hom te werk nie. Kom sommer hier in, juffrou. Jy het my gewaarsku, die vroumense gaan jaloers wees, maar ek het nie van Jane verwag nie. Sy was so gaaf met die onderhoud. Jy het haar nie dalk verkeerd verstaan nie. My Engels is nie uit die hoogste takkie nie, maar ek weet wat dit beteken as mense vir jou sê jy's cheap. Ek kan nie dit vat nie. Ek sal met Jane praat. Daai Mary sal luister die woord wat ek jou sê. Vergeet dit. Elsa moet deel in ons geluk. Geduld, Wiks, geduld. Jy ken nie vir Elsa nie. Ek ken haar te goed. Wys haar 'n goeie plan en sy steek 'n stokkie voor dit. Dis nie mooi nie, Tossie. Jy weet hoe voel sy oor geld. Ek soek nie huweliksprobleme nie. Nie oor 'n bietjie water. Oeps. Versagter. Vergeet amper hoe swaar so 'n bottel water kan wees. Dis jou rugspiere verryk. En ek het eers iemand om my imp te vryf nie. Moenie jou hoop op Buk sit nie, wie die persoon. So vrot van die reumatiek, hy kan nie as 'n baba se winde uitkry nie. En nou dat jy die prentjie het, ons moet oorkant toe. Op die ete, ek maak gou ietsie vir dankie sê. Dis nie nodig nie. Ons is al gewoond aan die lastigheid dies daar. Jy hoef ons jou om te koop nie. Haai, mevrou Pienaar, is jy nou te snoep in jou tyd of te suinig met 'n bietjie water? Dis elke week se ding, die hiene weer gereiery. 'n Mens sou sweer, dit proe soveel anders as dit wat jy in jou eie kraan het. Jy, 'n plaasvrou, jy sê dit. Ek kan my ore nie glo nie. Dis geen dieselfde ding nie. Die een is vol allerlei chemikalieë en goeters en die ander is die ander. Help my hier, Buks. Hoe kan ek dit beskryf? Soet. So sherry. Van pomp sherry. Hey, halwe kans in jou social. My ma en Buks hulle besigheid begin. Windpomp water in die winkels verkoop. Wat roep dan julle? Windpomp sherry. Dis reg, Buks. Nou praat ons uit een mond uit. Wie gaan 'n ding met daai naam koop? Ek sal. Uiteindelik 'n bietjie ondersteuning. Bram het in die woestyn groot geword. Hy weet nie van beter nie. Wil jy my nie help verspreiders soek nie? Ja, ek sal. Ek is uitgeneem vir die job dan nie. Ek soek mense wat glo in ons produk. Jammer. Het jy gebrand? Nee, die koffie is koud. Ek is verskriklik jammer. Dit is ongeluk, dit is gemors. Dit sou omgees ek gehuis toe gaan. Ek kan nie so veel. Toe maar, ons koop sommer vir jou iets hier in die mall. Hoor jy dink te doen? Pas aan, laat ons sien. Kan dit nie. Wie sê die kapitaal nie? Buks. Ons twee is die werkers, hy is die finansiële vernoot. Ons wil nie vir Elsa agterdogtig maak nie. As jy kan help, is dit lekker. Vir die res teken jy die cheques en ons rapporteer aan jou, so hou ons almal gelukkig. Goed gedoen, Doreen. Jy het meer vir ons gewag as andersom. Ek wil gesê ek skrikkie vir Spoetie. Ons Weskusers praat ons almal soos 'n trein sonder 'n stasie. Ek spring gou my eie klere en dan kan jy dit terugvat soos op 'n prou. Ek weet die mense is veronderstel om dit te doen nie, maar jy sien 'n merkie op hierso. Dis Jona. Maar dit was aan baie geld gewees. Beskou dit as 'n bonus vir oortyd gewerk. Vra asseblief verskoning by jou mense dat ek jou so lank by die werk gehou het. Ek sal my ma lê sê, nie dat ek weet wat hulle van die Weskus af van my lot kan doen nie. Jy het seker 'n kerel wat vir jou wag. Ek is vinnig aan hierdie so vinnigie. Enigste naaste en dierbares wat ek het in die stad is Joe en sy vroukie. Give a little bit. Oh, give a little bit of your love to me. I'll give a little bit. I'll give a little bit of my love to you. There's so much that we need to share.
help those suffering from life-threatening blood disorders. And buy a sunflower bandana from any Pick and Pay for just 10 Rand. Het ek ook gister gedink, maar vandag, van het terug. Put it on quickly, sometimes just need a second opinion. Wat moet ek met dit maak? Plekke waarin ek gaan, dra nie sulke goed nie. Plain Jane, sal wat ek is. Plain Jane. What happened? Begin explain waar jy gisterand was. We are having a conversation, if you don't mind. You have 2 minutes. Damn it, Joe. Ek hoorde dit 'n koppie koffie, jou hart klap al wie hande. Jy moet die dag op 'n hoë noot insit, moet tog nie so wees nie. En waar kry jy daai? In 'n winkel. So 'n plek waar jy goed kan koop met geld. Well, come on, sweetness, you should be a PA as well. Because they're damn clever and apparently they get paid buckets full as well. Just stop it, Joe. Now, if I pull up here in a Ferrari, you're just gonna accept it, huh? No questions asked. Come on, Jimmy. It's not the same. Of course it's the same bloody thing. Geen secretary wat nie op die job is, kan daai klere afford nie. Mens noem dit 'n winskoopie. As jy hard genoeg soek, kry jy hulle oral, maar wat sal jy weet? Genoeg om seriously te begin worry, as jy tot Uno's bloody when uitbly en die volgende dag het jy 'n nuwe wardrobe. Sien, tog gejammer dat jy te polisieman geword het. En as die pop op die fan strike? Is ek die damn fool wat die music moet face by die family? Alles gaan nie net oor jou nie, Joe! Jy's 'n verdomde bekveller! Jy gaan my nie doodskree nie! Antwoord my, waar was jy? Jy's up to no good en jy weet dit. Jou brandsiek kat was gemors! Nie dat ek jou uitnooi nie. Lekker eet. Snap out of it. Jou ma, man, Joe. Het laatst jou way huis toe gekry, hè? Van hand, moet jy wragtig nie met my sukkel, hè? Ek sal doen wat ek wil, wanneer ek wil. Sien jy die vuis? Ek ken van. Kijk op jou werk. Samant, wie was jy? Pjalle. En waarheen was julle? Loop slaap. Spoeg het uit, of ons staan die hele nacht hier? Ons het burger geëet. Tevrede? As ek fak. Mag jy vol oogies toe, sweet dreams. Hallo. Hoop ek is laat hier. Ek het net gepraat van hoede en goed. Ek het net een van daai rande sonne bol. Jy weet daai boos in jou haar en die kant die rand? Klink perfek vir Durban. En as die weer dalk sleg is, ons skryf jou aanroep. Aan niks sulke praatjies. Ek trek aan wat ek wil. Jy aanvaar dit so. Anders bly ek net hier. Ek waardeer dat jy saamkom. O, amper vergeet ek die belangrikste. Niks sulke tjo-tjo-tjo nie. Elkeen kry sy eie kamer. En 'n laaste ding, as ek sê klim op die riksa, jy stry nie. Die naweek, ek is MD van Walco. Wat julle hier sien, is nie net 'n bottel water nie, dis 'n half jack vir die dors. Spinpomp sherry. Oh, wat praat ek alles? My en my venoot, Spinpomp sherry Buks. There's so much that we need to share,
Help those suffering from life-threatening blood disorders. And buy a sunflower bandana from any Pick and Pay for just 10 Rand. En die geld? Dit is wat jy vir my gegee om op die perde te sit. Nee, asseblief, hou dit. Ek wil nie verlos of jy my betaal het om saam met jou te gaan nie. Daar's 'n woord daarvoor, jy weet. Ek behoort aan my wengeld ook met jou te deel. En as jy nie gewin het nie, sou jy dit steeds terugbetaal het. Nee, reg, ek hoef nie te bekommer nie. Presies. Wen of verloor, is jou ding. Hallo. Maar ek gaan nou nie staan in hare kloof nie, gee maar. Bring my nader om my nuwe kar. My dad tells me you had a lovely time at the races and profitable. Jy weet dan. Toe daai racesper wat ek gekies het sy neus eers oor die wenstreep steek. Ek was so bly ek het amper fliekflex reg om die baan gemaak. That's your idea of the perfect lady. Chris Edwards mag 'n ou top wees, maar hy is nog 'n man. En jy is 'n conquest. Waar vir ander skema hang hy saam jou uit, hè? Om jou sag te maak. Hy het 'n reputation. Glad nie so nie. Ons gesels oor goed. Soos wat? Jy sal nie verstaan nie. Wel, try my. Kuns. Klassieke musiek. Try jou iets maak wat jy nie is nie. Ek wil dit wees. Jy gaan jou gat sien, Doreen. Sonder speel. Eers seel jy my water. En nou, my man. Met wie praat jy nou? Met jouself of met my? Ek sien nodig om jou so op te werk. Nie sit, dan maak ek 'n drink. O, oh, dis miskien 'n goeie idee. Jou vroom gesig flous my nie. Hoeveel het jy die koerant betaal om my naam te steel? Jy dink tog nie ek? Van los die jakkals draaie. Wat 'n fakkel swaaier. Hou jou in. Mevrou Pina, dis nie mooi nie. Here speel. Dis 'n fout. Die drukkersduiwel. Al duiwel in die skandaal is jy. Ons kan maar gaan. Good night. Night. Chris Edwards has got to be the catch of the millennium. Complete package. Money, charm. I hear he's a real devil in the bedroom. What I wouldn't give for a bit of his je ne sais quoi. A good night with a good wine. Room.
van Loveren. Good times with a good wine. Dankie vir 'n heerlike aand. Nag. Lekker slaap. Hey. Koop jy dit vir my opgebly nie? Nah, I couldn't sleep. Well, come on, tell me everything. Doreen. Chris is hier aan so besig. Hy het met almal gepraat behalwe met my. Hy het boor my gekyk. Hy kon net sowel op sy eie gegaan het. Hy was nog nooit in my lewe so alleen nie. Hoe groot presies is jou plot? Die ander nuus is maar vrot, ja. Maar gelukkig is ons besigheid hier mooi opdreef. Die plot, Buks. Grond is 'n bate, jy moet dit vir jou laat werk. Maar ek het mos my paar stuks vee. En groente. Dink veier. 'N Intensiewe klein boerdery, minimum uitgawes. Wat jy waar kry. Verstruisvleis is deesdae op almal se lippe. Daar's niks wat jy hoef weg te gooi nie. Vel, vere, hytjie en mytjie gebruik jy om op. Volstruisboerdery is nie so eenvoudig nie. Mens gaan steek mos kers. Elsa sal dit in haar lewe nie toelaat nie. Nie voor sy 'n deel in ons besigheid het nie. Genade, Buks. In wie se naam is die grond? Ek en Elsa is voor die kansel getroud, in gemeenskap. Wat myne is hare. En andersom. Jy gaan na al die plekke, jy weet al die goed. Jy maak 'n klokslag aap van jouself hier. Volgende keer weet jy van beter. Jy sleep my nie weer saam nie. Ek probeer jou dinge wys. Stel jou bloot aan goed. Jy vat my na plekke waar ek ongemaklik voel. Waar ek nie hoort nie. Dink jy is my lekker as mense my aangaap en vir my lag? As jy my dinge wou leer, sou jy my na plekke gevat het waar ek tuis is. Egoli 3000 Show